Hoër Jongenskool Parel, die bloudruk vir die toekoms. So ons begin het met die beplanning van die Hoër Jongenskool se 150-jarige viering. Het ons besef dat ons moet met 'n projek begin met die hele herontwikkeling van die bestaande museum. Die gebouw het restauratie benodig en een mens wil graag een nalatenskap, die waardes, die geschiedenis, die foto's, die beeldmateriaal, die uitstallings van hierdie 150-jarige school tentoonstel. En dit was ons groot inspiratie geweest om, ek wil amper sê, een Boysaai experience tot stand te brengen. Ons probeer om die geschiedenis van 1868 tot die hede amper in een foto projectie te vertoon. En hierdie paneel wys van die eerste skoolhoofd tot die huidige skoolhoofd, en dis nogal baie interessant om al die staaltjies en die stories wat plaasgevind het in die tydperke van die verskillende hoofde, om dit te lees en te ervaar. Baie interessanthede is ontdek toe die geschiedenis van die skool nou nagevors is, onder andere die geschiedenis van die wapen en hoe die skool sy wapen ontwikkel het tot waar dit vandag is, waar die laerskool sy eie wapen het. Die hoërskool sy wapen is nog dieselfde, en so die oudstudente Unie sy wapen ook oor die jare ontwikkel. Wat nou baie lekker is van so 'n museum is dat jy kom by 'n uitstalling van 'n beroemde rugby speler soos Mannetjies Roo, en die volgende oomblik dan sien jy 'n staatspresident soos Jim Fouché. Ek glo dat dit gee vir mens die verskeidenheid wat jy in so 'n inrigting soek, 'n inrigting wat sy naam gemaak het en presteerders op 'n baie wye en breë terrein opgelewer het. Ja, en dan is ons natuurlijk baie trots daarop dat Boysaai so sterk is en bekend is as 'n rugby skool en nog steeds onoorwonne is die laaste 3 jaar as die nommer 1 rugby skool in die land. Maar dit is ook lekker om te kan sê dat ons van die beroemdste skrywers in die Suid-Afrikaanse geschiedenis opgelever het. As een mens dink aan oud-student Eugene Marais, waarvan daar een beeld, horsbeeld ook in die museum is, deur Koet Steinberg. En dan is het lekker om te kyk na skrywers soos Dr. Ebbe Dommese, Japie Besson, Karel Skooman, onlangs oorlede, ou klasmaat van my, en verskeie ander baie, baie uitmuntende skrywers. Baie interessantheid is dat ons het hierdie tablette in die museum aangebring, nadat ons al die jaarblaaie van al die dekades gedigitaliseer het. Dit beteken dat leerlinge of enige persoon kan hier kom. Ja, jy kan kom kyk, ek was in 1949 in matriek en ek het 'n opstel geskryf, en dan kan jy kom en jy hoef dit nie deur die jaarblad te gaan blaai nie. Jy kan dit met moderne tegnologie kan jy dit kom lees en kyk. Ons was werklik verheug dat Dr. Christo Wiese, die befaamde sakeman en oudstudent van die Hoër Jongenskool, ingestem het om ons hoof beskermheer te wees. En daarom is het vir ons wonderlik dat Dr. Christo Wiese hierdie museum amptelik open. Jongenskool Parel, die bloudruk vir die toekoms.